Ons gaan vandaag lees uit Matteus hoofdstuk 5. Matteus hoofdstuk 5. Maar voor ons lees, kom ons vraag dat die Heere sy woord vir ons oopmaak. Heere, baie dankie dat ons hier kan wees as een geloofsgemeenskap. As een groep mense wat sê ons het Jesus lief. Wat u wil kom soek en die hart kom soek. Wat ook net weer wil vertroos word en weet. Die Heere sy liefde is vir ons genoeg. Dankie vir die doop, Heere, wat ons herinner dat ons aan u behoort. Dankie vir jong mense wat hier voor staan en sê, ons hoop is in die Heere en daarom bring ons kinders ten doop. Dankie vir groot ouders wat hulle begelei. Heere, ek kom vra dat u woord vir oggend vir ons sal lewend word, want u, Jesus, is die lewende woord. En ons bid dat u vir ons u hart sal gee, ons gedagte sal vernuwe, en ons leven so sal rig, dat dit wat ons doen en sê, u sal verheerlik. Ek vraag in u naam. Amen. Mense in Matteus, hoofstuk 5, begin Jesus met die bergpredikasie. Nou, as verskillende maniere gewees, wat die mense in die verlede die bergpredikasie beskryf het, die een wat by my nogal aanklank vind, is, die Heere is hier bezig, om die grondwet van die koninkryk aan te kondig. Hy het gekom en hy het gesê, ek het gekom om die koninkryk van God aan te kondig, dit gebeur hier voor julle, het hy in die tempel gesê, en dan hier in Matteus 5, wanneer die mense daar met mekaar is, dan begin Jesus praat oor hoe goed werk in sy koninkryk, in Godse koninkryk, en hoe dit anders is van die rest van die koninkryke van die wereld. En wanneer hy hierdie boodskap vertel vir die mense wat daar staan, moet julle onthou, hierdie koninkryk was op hierdie stadium 12 verdwaalde disciples en een paar vrouwens en Jesus, en hy kom vertel vir die wereld en sê, ek wil julle vertel van my vaderse koninkryk, kom luister gauw hoe dit lyk daar. En wanneer ons dit luister en het lees, dan op een sekere vlak moet ons kies, glo ons dat wat God sê oor die werkelijkheid waar is, of wat ons beleef al buiten, dit, ons moet daai keuse maak. Gaan ons glo dat ons in Godse koninkryk leef en hom vertrou dat die goed wat hy sê oor hoe die koninkryk is, dat dit werkelijkheid is, of gaan ons nou maar antjommel op ons eie krag? En as jy nou op my ouderdom gekom het, dan sal jy al redelijk uitgefigure het dat dit nogal nie goed werk om op jou eie krag aan te tjommel. So, luister nou na Godse koninkryk en dan dink 'n bietjie oor hoe dit sal wees om so te leef. Matteus 5 vanaf vers 3. Geseend of gelukkig of bederf. Geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is. Want dan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur. Want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is. Want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is. Want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is. Wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle, wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg, en valslik als wat sleg is van julle sê, wees bly en verjug, want julle loon is groot in die hemel, hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. En eerst net daai stukkie lees. Ek lees die story van een ou tannie wat op een stadium een jong predikant by mekaar maak, daar in een platlandse gemeente, en sy sê, dominee, dit is nou gaaf en als dat jy vertel van die Here se genade en so, maar jy moet een bietjie hierdie mense vastvat. Hulle is sondaars, dominee, ek sê nou vir jou, hulle suip, hulle verneek hulle vrouwens, dit gaan rof hierso, jy moet hierdie mense slaan met die woord. Jy moet hulle slaan, want as jy die mense nie slaan met die woord, jy sal hulle nooit leer. En die jongman wil toen nie tannie leerstel nie, sy is daarom die beste bakker van koeksisters in die dorp, en jy kan nie so bron afsny nie, en hy besluit toe, hy gaan nou na haar luister en sy deel doen. En die volgende sondag vat hy dronkenskap aan. Maar hy preek teen drank, en hy preek van die hel, dat die mense eindelijk die swaal ruik. En toe hy so na die einde van die preek toe kom, en hy stop om asem te trek,
Toe sê die tannie van haar achteraf, en jy kan hoor, sy is sommer geroer, sy sê, amen dominee, slaan hulle, vertel hulle. En die volgende sondag besluit die dominee, maar hy vat nou die buitenegtelike verhoudinge aan, maar hy preek om sommer hier van Davidse kant af deur, en hy vertel die mense hoe sleg hulle is, en hoe sondig hulle is, dat hulle sommer skuldig voel, en een paar mense onthou waar hulle sleutels laat leed. En so, aan die einde van die preek, toe hy nou op die einde kom, toe staan die tannie op, sy sê, amen dominee, slaan hulle, sê vir hulle. Die volgende sondag toe besluit die dominee wel, hy is nou op rol, hy gaan aan, en hy preek toe oor skinder, en hoe sleg mense mekaar praat, en hy vertel, hy gee tot voorbeelde van skinderstories, en toe hy weer so aan die einde van die preek kom, toe stop hy nou, want hy weet die tannie gaan nou oudergewoonte, moet ons nou opspring, en hy geef haar kans, en sy sê, dominee, jy moet nie inmengie. Nou meng jy in, dominee, nou meng jy in. Die gemors met die Here is, hy meng in. Die Here los ons nie uit. Hy laat ons nie begaan nie. Hy karring, hy ondermyn ons afgode, hy tork aan ons ideale, en hy bly ons roep om meer soos hy te word. Hy vat wat ons ding werkelijk is, en hy vou dit binnenkant buiten toe. Wanneer mens, ek doen ons nou baie opleiding met maatskapie, en ons het nou onlangs weer een kursus ontwikkel oor veranderingsbestuur. En terwijl ons hier praat, terwijl ons bezig is om die program te ontwikkel, toe kategoriseer ek nou veranderinge, en daar is nou ons verskillende veranderinge, daar is die veranderinge wat jy beplan, en wat nou ten goede is, en dan sal nou hierdie ontwrichtende verandering, jy weet die kwantumverandering wat ons nou ervaar, ons het nie gevra vir hierdie klomp maskers nie, ons het nie gevra vir die pes onder die veen nie, maar nou dat hy hier is, nou moet jy aanpas of jy is dood. Dit is nou maar so eenvoudig so, of jy nou bezigheid is of jy individu is. Goeders verander, en omdat goeders verander, moet ons op een ander manier leef en wees. Ek lees nou van een kappel wat getrouwd is in Canada, en hulle het nou familie in Amerika en in Canada, en die grens is nou nog toe, so toe kry hulle toestemming om op La Croix eiland, wat so eind van Canada en Amerika af is, 120 meter van Amerika af is, hulle trouwe te hou, en terwyl hulle die trouwe hou, was daar een drone, hulle weet, hommeltuig, en die het nou die trouwe gelivestream na Amerika en na Canada, en die mense het met verkykers gekyk na die ceremonie, want hulle was op die verskillende walle van die lande. Ek meen, as jy vir my verlede jaar November by een trouwe dopgehou het met een verkyker, het ek gesê, jy is creepy, nou is het normaal. Dit is normaal. As jy verlede jaar November vir my gesê het, bring jou masker, ons gaan mang toe, het ek iets heeltemal anders verwag. Het ek iets heeltemal anders verwag. Want die wereld het verander. En om die wereld so verskriklik verander, paar jaar terug kon jy nie in tygevallei instap met die hoodie nie, en nou moet jy met die masker ingaan. Normaal is heeltemal geherdefinieer. En terwyl ons allemaal probeer uitwerk, hoe lyk normaal, hoe lyk die werkelijkheid, hoe moet ons functioneer om op een manier te functioneer dat ons daarom kan voortgaan met ons levens, denk ek is dalk een goeie tyd dat ons gaan kyk, wat sê die Here, hoe lyk normaal in sy koninkryk? Want die Here, toe hy gekom het, toe Jesus Christus gekom het, het hy aangekondig dat hy een nieuwe koninkryk bring. En in die koninkryk is daar een nieuwe manier van regeer, daar is een nieuwe manier van functioneer, daar is een nieuwe manier van groei, daar is een nieuwe manier van bestaan. En die koninkryk van Jesus Christus lyk en doen heeltemal anders as die normale koninkryk is. Kies, ek weet er slo staan. So die vraag is, hoe lyk normaal in Godse koninkryk? Hoe maak ons ons kinders groot in Godse koninkryk? Hoe behandel ons ons huweliksmaat in Godse koninkryk? Hoe doen ons ons werk? Hoe kom ons ooreen met collega's en ongelowiges wanneer ons Godse koninkryk eerste stel? Die tannie kan dalk so nou en dan klaar dat die Here, dat die dominee inmeng, maar ek kan vir julle sê, die Here meng beslis in, want hy wil hê dat ons ons lewens, as ons aan hom behoort, wil hy hê dat ons ons lewens moet inrig volgens sy koninkryk, sy wil en sy plan, nie ons eie planne nie. En dis vir ons moeilik. Wanneer ons deur tydskrifte blaai, en wanneer ons koerante lees, en wanneer ons luister na sogenaamde leiers, want elkeen van hulle ontwerpersplan vir ons leven. En die ontwerpersplan vir ons leven is uit en uit daar om natuurlijk hulle leven ook te verbeter. Maar wanneer God kom met sy koninkryk, dan sê hy, dit gaan nie oor een ontwerpersplan wat jou leven suksesvol maak in hierdie wereld nie. Dit gaan oor my koninkryk. En wanneer hy sê,
soek eerst die koninkryk van God. Wanneer hy dit sê, dan word elke prioriteit wat ek en jy het, tweede prioriteit, nie eerste prioriteit. Dan word elke ding wat ek en jy dink, ons lewe van afhang, raak minder belangrik. As ek met mense praat, baie keer dan sal mense vir my sê, so in die verbygaan, baie keer omdat hulle nie weet ek is dominee nie, omdat ek in die korporatiewe wêreld werk, sal hulle so praat en dan sal hulle sê, Jacques, ek lewe vir my gesin. Julle het al gehoor? Ek lewe vir my kinders. Ek lewe vir my, maak die sin klaar, taal, volk. Ek lewe vir, maak klaar die sin. Die gemors daarmee is, enige iets wat ek daar achter ek lewe vir sit, is die afgod. Want wat Jesus kom doen, wanneer hy sy koninkryk kom vestig, is hy sê, van hierdie oomblik af, wanneer jy sê ek lewe vir, is daar net een ding wat daar kom en dit is vir my koninkryk. En enig iets wat het afwater, selfs die goeie en mooi goed, is giftig. Ek lees nou die dag, ek is bezig om 'n kind te begelei wat probeer uit dwelms uitkom. Nou lees ek 'n bietjie weer oor dwelms, want ek het lang terug baie kinders gehelp en nou is dit weer die eerste keer in 'n paar jaar. En deesdae meng hulle kokaïen en veral heroïen, meng hulle met fentanyl. En fentanyl is so giftig, dat as jy 2 milligram gebruik, as jou lichaam nie gewoond is daaraan nie, dan gaan jy op die plek dood, 2 milligram. Dis gif. Maar omdat hulle het meng met 'n klomp ander goed, kom die ouens nie agter hoeveel hulle self vergiftig nie. Kom nie agter hoe hulle lichaam totaal afhanklik raak van daai goed nie. En hoe hulle op die ouen dood gaan daarvan. En dis wat gebeur wanneer ek sê ek lewe vir en ek sê enige iets anders as Jesus Christus daar. Dis die 2 milligram. Dis die ding wat in my bloedstroom insypel. Dis die ding wat my aandag aftrek. 'N vlieënier sê vir my, en ek dink ek het dit julle al vertel, maar 'n vlieënier sê vir my, as ek uit Kaapstad uit opstuig, en ek trek 2 grade meer wes weg, as ek Londen toe trek, ek wil in Londen land, ek stuig 2 grade meer wes op, dan land ek in New York, want die aarde se draai en die afstand verander my eindbestemming. En dis wat gebeur, wanneer ek ander goed, mooi goed, belangrike goed in die plek van Jesus Christus sit. In Jesus Christus se werklikheid, wat hy uitspreek, sê hy, daar's 'n ander groep mense wat geseend en gelukkig is, as wat in die wêreld geseend en gelukkig is. Nou as jy mooi lees hierso in Matteus 5, so terug gaan aan die tekst, nêrens staan daar, geseend is die wat hard werk om afhanklik van God te wees. Dis geseend is die wat weet hulle is afhanklik. Daar staan nie geseend is die wat probeer treur nie, dis die wat treur, klaar, dan. Dis 'n aankondiging, dis nie iets wat ek moet bereik nie, maar in God se werklikheid is hierdie tipe mense die mense wat geseend is. En as ons daai lys lees, Vader weet mense, as ek nou daai goed lees, lyk dit vir my maar half anders as wat ek dink my sal seën, of sal gelukkig maak, of sal sterk maak. Wanneer Jesus 'n lys gee, dan sê hy, hierdie mense is geseend, nie omdat hulle suffer nie, die Here verheerlik die suffering nie, maar hy sê, hierdie mense wat nou swaar kry, hulle is die mense wat in my koninkryk gaan tel, en in die toekoms die beloning gaan kry. Hulle gaan alles van my ontvang. Wanneer Jesus hieroor praat, dan sê hy op 'n ander plek, julle wat ryk is, julle het klaar julle seën weg, hier op die aarde. Want wanneer die Here praat oor hierdie goed, dan spreek hy ons direk aan en hy sê, julle wat hier swaar tye gaan, julle is geseend, want ek gaan vir julle sorg. Dis in my hande. En baie keer, as my kinders so, ek my kinders praat, dan terg ek hulle so oor, hulle gaan nou nie dit kan kry nie, hulle gaan nie dat kan kry nie, ek sê, julle moet nou maar eerst leer werk, sê hulle maar, hulle wil graag ryk wees. En nou die dag sê ek vir my kinders weer, man, geld kan nie vir jou geluk koop nie. Natuurlik, my dogter kom terug met, mens huil daarin baie gemakkeliker in 'n Porsche as op 'n fiets. Dis die waarheid. Dis die waarheid. Maar wanneer Jesus praat, dan sê Jesus, het gaan nie oor hoe gemakkelijk jy huil nie.
wanneer ek hoor mense sê, Jesus wil ons eintlik maar net hê ons moet gelukkig wees. Sê ek gaan lees weer Matteus 5. Het staan nie daar nie, inteendeel. Jesus' plan is nie dat ek en jy gelukkig is nie. Jesus' plan is dat ek en jy aan hom behoort. En wanneer ons aan hom behoort, dan begin ons lewens lyk soos wat hy wil hê ons lewe moet wees, en wanneer ons lewens lyk soos hy wil hê het moet wees, dan begin ons 'n vol en ryk lewe lewe, 'n lewe in oorvloed. Nie 'n lewe met gemaklike geluk nie. God se werklikheid lyk anders. Friedrich Büchner, 'n prediker, hy is een van die ouens wat baie van die boeke geskryf het wat ons op kweekskool gelees het. Hy het die volgende gesê, en ek gaan dit nou in Engels aanhaal, so luister mooi. The world says, mind your own business. And Jesus says, there is no such thing as your own business. The world says, follow the wisest course and be a success. And Jesus says, follow me and be crucified. The world says, drive carefully, the life you may save may be your own. And Jesus says, whoever would save his life will lose it. And whoever loses his life for my sake will find it. The world says, law and order. Jesus says, love. The world says, get. And Jesus says, give. In terms of the world's sanity, Jesus is as crazy as a coot. And anybody who thinks he can follow him without being a little crazy too is laboring less under a cross and rather under a certain type of delusion. Wanneer ons voor die koning van die koninkryk kom staan, dan sê die koning van die koninkryk, ek en jy behoort, hykie en mykie, pens en pootjie, aan iemand anders, nie aan onsself nie. Ons is nie hier om sukses in hierdie wêreld te bereik en onsself te beveilig aan hierdie kant van die ewigheid nie. Ons is juis hier om 'n kruis op te neem om hom na te volg. Wanneer ons sê, ek behoort aan Jesus Christus, dan behoort alles van my, elke facet van my aan hom. Ook my gesin, ook my drome, ook my ideale, ook my ambisies. Wanneer Jesus na die bergpredikasie begin praat, dan wys hy vir ons hoe mooi desperaatheid is. Dan wys hy ons, ons is geseend as ons afhanklik is, as ons honger en dors is, as ons treur. Waar dit gaan, is dat het daar gaan dat ek en jy moet onthou dat ons Jesus nodig het, of het goed gaan met ons en of het sleg gaan met ons, of het beter raak of slegter raak. Ons behoort aan hom. Ons behoort aan hom. Ek en Marna het 'n paar keer daar by Vleesbaai al gaan vakantie hou, en ons hier altyd 'n plekkie daar van 'n oom wat 'n boer is daar op Mosselbaai. En so in die gesels eendag vertel hy hoe swaar dit gaan. Hy sê, dis so droog, hy weet nie meer nie. En ek sê vir hom, maar oom, hy sê, 'n boer maak 'n plan. Hy sê, boetman, daar kom 'n dag wat jou planne nie genoeg is nie, en jy net 'n gebed oor het. Hy sê, maar ek wil vir jou sê, daar kom 'n dag wat jy nie eens meer woorde het om jy te bid nie, en dan jy in die gemors. En is wanneer jy daar is, wanneer jy eens meer woorde het om te bid nie, wat die koninkryk vir jou kom sê, geseend is jy as jy weet hoe afhanklik jy van God is. Want dis hoe die Here jou optel. Wanneer jy niks het nie. Wanneer jy niks oor het nie. Dit gaan nie om dit wonderlik is om te suffer, die mense. Suffer is nie wonderlik nie. Maar dit gaan oor dat suffering ons op ons knie afdruk en ons herinner aan wie ons behoort en hoe nodig ons die Here het. As ons gesond is, as ons sterk is, as ons genoeg kos het, baie keer, dan is dit vir ons maklik om vergeetachtig te raak. Dit is vir ons maklik om te vergeet hoe nodig ons die Here het. Want ons dink ons kan self. Ons maak ons kinders groot. Ek maak my kinders groot om onafhanklik te wees. As my seun vir my sê, papa, smeer vir my brood, dan sê ek, my makkies, kyk hier die wonderlike ding aan die punt van jou arm. Jy kan hom gebruik daarvoor. Want ek wil hê hulle moet op hulle eie voete staan. Maar ek hoop tog dat terwyl hulle vir hulle self sorg, hulle ook die wysheid het om te weet dat daai sorg hulle nooit kan red nie, nooit genoeg gaan wees om hulle kan dra nie. Terwyl ek en jy op soek is na wat normaal is in hierdie nuwe wêreld van ons, is dit 'n goeie tyd om weer God se realiteit vir normaal te kyk. Om weer te leer hoe belangrik dit is vir jou en vir my dat ons desperaat afhanklik moet wees van hom. Dat ons nie ons eie wil en krag sal vervolg nie. Dat ons
nie sal neersien op die wat troos nodig het, en wat machteloos is, en nie meer weet hoe nie. Dat ek en jy nie ons kop sal skud vir die mense wat nie meer self kan nie. Dat ons sal onthou, eintlik kan ons ook nie self nie. Die illusie wat ons het, dat ons self kan, is maar net omdat die Here vir ons goed sorg. My skoonpa ly aan MS. Nou het hy is een van die mense wat ek ken, wat die sterkste wil het, wat ek van weet. Ek vermoed, is al amper 15 jaar wat hy die siekte onderlede het. Ek ken mense wat om verskillende redes na 2 jaar nie meer kan loop en in een rolstoel sit. Maar hy het besluit, hy gaan nie rolstoel toe nie. En hy loop met sy kiri. En hy struikel voort. En so nou en dan val hy. En ek kan sien hoe hierdie man, wat ek ongelooflike respect voor het, die trotse man, gefrustreerd raak en hartseer raak, omdat hy nie meer die basisse goed vir homself kan doen nie. Hoe die woede in hom wil opwel daaroor. En ek kyk so na sy stryd, na hoe hy wil onafhanklik bly. En daar is een deel van my wat soms dink, maar pa, kan jy nie maar net toelaat dat ons vir jou sorg gee, ons het jou lief, ons wil daar wees vir jou. Maar dan beur hy weer homself oorent, en dan met die kiri gaan hy, en hy gaan boer daar tussen Calvinia en Brandvlei, waar het 38 grade in die dag is. En hy gaan maak voer vir sy skape, vir die droogte wat al 7 jaar in die gang is. En hy weier om te gaan sit. Yes, ek het baie respect vir die man. Maar as ek kan daarvan, wat ek na kyk, en ek denk, maar hoekom wil jy nie toelaat, dat ons jou help nie? Denk die Vader kyk na jou en my, en hy kyk na hoe ons probeer, en ons stry, en ons stoei, ons die wereld wil inrig met ons eie kracht, en hy sê, hoekom laat jy nie net toe, dat ek vir jou die lewe gee, wat ek vir jou gewen het aan die kruis? Hoekom laat jy nie net toe, dat jy deel raak volledig van die koninkryk waarvoor ek betaal het, sodat jy kan vry wees van jou eie magtelose stryd? Hoekom laat jy nie net toe, dat my liefde in jou lewe so oorwin, dat jy finaal verstaan, daai ander stryd gaan jy nooit wen nie, jy is net veilig in my hande. Want wanneer jy niks meer het nie, en wanneer jy totaal stikkend op jou knieën staan, en jy nie eens meer een gebed het nie, geseend is jy, want dan weet jy afhankelijk jy van God is. Geseend is jy, wanneer jy so snik, dat jy jouself nie kan help nie, want jy besef al die skade wat jy jouself en ander gedoen het, dier op jou eie voete te probeer staan. Geseend is jy, want dan kan God jou troos, jou genees, en jou verhoudinge heel maak. Geseend is jy, wanneer jy ophou jouself probeer beskerm, en vir jouself probeer opstaan, en vir jouself probeer belangrik hou. Geseend is jy. En dan kan die Here belangrik wees. Dan kan die koning van die heelal in jou lewe begin leef. Kom ons praat met hom. Here, bewaar ons van hierdie wêreldse prentjie van geluk en seën. Here, bewaar ons van vergeetachtigheid wanneer ons genoeg het. Wat ons laat glo ons nou kan wees. Here, bewaar ons van geluk wat vergeet dat U die een is wat ons trane vang. En bewaar ons van regop staan tussen die wat seer het. Bewaar ons van 'n regverdigheid wat net sommige mense insluit. En bewaar ons van hardvochtigheid teenoor die wat sukkel. Bewaar ons, Here, teenoor ons sinisme oor die wêreld en ons paranoia teenoor die wat ons vyande noem. Bewaar ons, Here, van standpunt inneem en wapens opneem en bewaar ons van onsself opstel teenoor ander eerder as vir ander. Bewaar ons, Here, van 'n lewe vry van swaar kry en vervolging. Here, bewaar ons van 'n lewe vol gerief aan hierdie kant van die ewigheid, wat ons laat dink hierdie is al wat nodig is. Here, bewaar ons as mans daarvan dat ons sal glo dat dit ons werk is om ons gesin te beskerm, te versorg en te lei.
Here, bewaar ons as vrouwens daarvan, dat ons een beeld van onszelf sal hê, wat ons minder maak as die geskapenis in die beeld van die lewende God. Here, bewaar ons as gesinne, dat ons glo, ons verantwoordelijkheid hou op by ons voordeur. Here, beskerm ons as gemeente, as kerk, as lidmate van die illusie, dat ons die waarheid besit. Vader, laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Laat U die heerlikheid ontvang. Want U alleen is ons God. Amen.